Goeiedag almal, my naam is Nyota Mefanes Mukuna. Ek is 'n graad 6 leerling in John Michel Primêre Skool. Vandag lees ek uit die Seekoei boek. Die auteurs van die boek is Marie Latti en Sonja Gous. Die naam van my storie is Die Mot in die Spieël. Die Mot in die Spieël. Elke groepie dier in die woud het alle eie koning. Hy moet sorg dat die diere hulle goed gedra en hulle werk deeglik doen. Die koning van die motte was 'n pragtige insek. Hy het twee reusvlerke gehad en was die grootste mot wat nog ooit geleef het. Sonder ophou, hy het heen en weer bly vlieg om seker te maak dat dit goed gaan met al die ander motte. Hy was so fliks dat hy van vroegoggend tot saans baie laat besig gebly het. Eendag vlieg koning Mot uit die bos uit op soek na huis waar party van die klein motjies gaan werk. Terwyl hy in die skemer rondfladder, begin dit reën. Hy wil nie hê sy vlerke moet te nat word nie en toe die weer reën, vlieg hy koning na 'n groot huis toe. 'n Oomblik lank fladder hy buite 'n venster rond en net toe iemand die venster wil toemaak, glip hy en gaan rus 'n rukkie teen die plafon. Hy verwonder hoe hom oor die meubels en die matte en al die mooi goed in die huis terwyl daar sit. Begin dit stadig gaan al donkerder en word totdat dit later donkerder is. Daar is nou oral skaduwees en koning Mot weet dit is tyd om te huis te verken. Hy verlaat die plafon, vlieg deur die groot portaal en by 'n slaapkamer in. Toe gebeur 'n vreemde ding. Skielik sien koning Mot hy kan so oor nie glo nie. 'n Ander mot, 'n pragtige mot in die spieël. Nog nooit het hy so 'n mooi insek gesien nie. Koning Mot dink dis 'n wyfie mot en raak dadelik op haar verlief. Elke keer as hy 'n bietjie nader, baie dankie.